Kom ons begin met die goeie nuus en hier is waar reën moontlik kan val die volgende 2 dae oor Suid-Afrika. Nou insluitend Gauteng asook KwaZulu-Natal. Maar ons weet as gevolg van die hitte die afgelope paar dae kan 'n paar van daai storms hewig raak, half veroorsaak of swaar reën. So hier is jou voorspelling. Ons het ook 'n baie sterk hoogdrukstelsel agter 'n koue front wat nog 'n reënbuie gaan inbring vir die suide van die land en dan sal reën en donderbuie verspreid raak oor die Oos-Kaap met 'n band donderstorms wat gaan opsteek hier oor die Noord-Kaap, beweeg oor die Vrystaat, Lesotho en ook verspreide storms sal beweeg oor KwaZulu-Natal en dan net hier en daar gaan 'n paar hitte donderbuie opsteek oor dele van Noordwes, Gauteng, Limpopo en Mpumalanga, maar hulle kan ook ongelukkig vinnig wegwaai. Ons gehewige stormkaart dui aan dat daar 'n hoë waarskynlikheid dat hewige storms kan opsteek hier in die Oranje Kol en dele van die Noord-Kaap en Vrystaat en 'n matige moontlikheid van hewige storms in die Geelkolle en dis ook waar die weerdiens 'n vlak 2 waarskuwing uitgereik het vir die Noord-Kaap, die Vrystaat asook die Hoëveld van Mpumalanga, maar 'n vlak 4 waarskuwing vir die binneland van KwaZulu-Natal as gevolg van die erge hitte die afgelope paar dae en is nou baie onstabiel in KwaZulu-Natal. Dis hierdie hoogdrukstelsel wat die fris tot sterk suid-suidooster sal veroorsaak allangs die Suidweskus donderdag en dan raak dit ook so 'n bietjie winderig oor die Kaapse binneland. In die Wes-Kaap het ons daai hoogdruk wat seker sal maak dit bly winderig allangs die kus. Daai suidooster gaan looi in Kaapstad met 'n koeler weer 24 grade en ook daai aanlandige vloei wat heelwat wolke, paar druppels ligte reën en koeler weer inbring vir die binneland van die Wes-Kaap, die Suid-Kaap, ligte reën moontlik allangs die tuinroete en aangrensende binneland en dan ook enkele donderbuie moontlik in dele van die Karoo. Daai selfde hoogdrukstelsel het ook hierdie aanlandige vloei veroorsaak in die Oos-Kaap, sal heelwat wolke en reënbuie inbring met ook verspreide donderbuie wat later sal beweeg oor die binneland en ooswaarts beweeg. Dan in KwaZulu-Natal het ons nou uiteindelik genoeg vog wat die provinsie bereik het en daarom sal verspreide donderbuie opsteek hier oor die sentrale en noordelike asook westelike gedeeltes. Wees asseblief waaksaam, 'n paar van daai storms kan hewig raak met 'n 30% kans dat 'n paar donderbuie na nog 'n baie warm en bedompige dag die kus sal bereik. Dit raak ook vinnig warm in Mpumalanga met 'n 30% kans vir donderbuie oor dele van die Hoëveld en die Plateaurand, maar ons het 'n vlak 2 waarskuwing in plek as gevolg van die ekstreme hitte die afgelope paar dae. Dit bly baie warm en droog in Limpopo met net 'n plek 'n paar donderbuie wat kan opsteek in dele van die Bosveld. In Noordwes bly dit ongelukkig droog daar in die noordooste met net enkele donderbuie wat sal beweeg oor die verre weste. Dan in die Noord-Kaap gaan daai suidewind optel allangs die kus en dan sal donderbuie opsteek daar in die noordooste en hulle sal strek daar oor Postmasburg, Prieska en sal verspreid raak oor Koolsberg. Paar donderbuie kan ook opsteek hier in dele van die Karoo en dan sal die donderstorms verspreid raak later in die Vrystaat met temperature so in die middel tot hoë 20s en 'n vlak 2 waarskuwing vir die moontlikheid van hewige storms in die weste. In Gauteng raak dit weer vinnig warm, maar uiteindelik kan 'n paar donderstorms hier en daar opsteek. Dan in ons buurland het ons steeds daai dikband reën en donderbuie wat lê oor Namibië, gaan nog donderstorms veroorsaak al die pad van Keetmanshoop tot die noorde in die omgewing van Oshakati, Grootfontein en Otjiwarongo. Vrydag het ons nog 'n koue front wat die weste bereik, gaan nog ligte reën inbring vir die suidkus en nou sal donderbuie meer hewig raak daar oor dele van Noordwes, Gauteng, Mpumalanga en weer eens KwaZulu-Natal. En dan tydens die naweek het ons nog 'n hoogdrukstelsel wat heelwat koeler weer gaan inbring vir die suide en die weste. Temperature net so rondom 20 met ligte reën moontlik en stormweer vir die noordooste. Wel, dis al van my af. Onweer of mooi weer, geniet jou dag.